Hi, goeienaand julle almal. Dit is sommer lekker om net by die huis te kan sit, in jou pyjamas en vooral as het koud is, hoef jy nie uit te gaan nie, en sommer net saam te kan bid as vrouwe. Vanaand se vergadering was die eerste keer wat ons probeer het om op Zoom so saam te bid, en dit lyk vir my almal was 'n bietjie besig geweest, so ek het sommer besluit om sommer net die boodskap wat ek vanaand met julle wou deel, sommer net hier ook te record vir julle, sodat julle by die huis rustig daarna kan kyk en sommer net self tyd met die Here te kan spandeer. So ek wil begin om sommer net 'n lied te speel waarna ons kan luister, net sommer om ons allemaal rustig te maak en in die regte by te sit en te maak dat ons regtig kan hoor wat die Here vir ons wil sê wanneer ons so besig is. So luister saam met my sommer net na hierdie lied. Sing together, Father in heaven. Father in heaven, holy is your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Our Father in heaven, lead us not into temptation. Dankie dat ons sommer net in u teenwoordigheid kan wees en dankie dat ons weet u is almagtig. U is groot en u is heerlik. U is ons koning. Here, ek bid sommer vanaand vir elke vrou waar sy mag wees, by haar huis of by die werk of in die motor, Here, dat ons kan weet u is daar teenwoordig en u luister na ons. U sien ons raak en u hoor elke smeekgebed, elke roep en elke kreet wat ons na u toe gee. En Here, mag u ons tyd saam seën, mag u elke vrou se pad wat sy stap in u teenwoordigheid ook ryklik seën met u groot liefde en u groot genade. Ons bid dit nie omdat ons dit verdien nie, Here, maar alleen uit u groot genade. Amen. Ons gaan vanaand sommer 'n teks lees en ek het besluit op Jesaja 40 en ek dink dis baie relevant vir die tyd waarin ons is. Baie van ons voel dalk moeg en ons voel dalk afgemat en ons voel onseker oor dinge wat op ons tafel lê en hoe ons dit moet aanpak. En ek wil jou sommer vra daar waar jy is dat jy saam met my Jesaja 40 lees. Ek gaan dit vir ons op die skerm sit, dan kan julle sommer daarna kyk. Ek gaan vanaf vers 21 vir ons lees. Weet julle dan nie, het julle nie gehoor nie, is dit nie van die begin af aan julle bekend gemaak nie? Het julle nie 'n begrip van hoe die aarde ontstaan het nie? God het sy troon bokant die hemelkoepel, die aardbewoners is vir hom so sprinkane. Hy span die hemel oop soos 'n tentdoek, oop soos 'n tent vir die mense om onder te woon. Hy maak die vername mense tot niks, die heersers van die wêreld, asof hulle nie bestaan nie. Skaars is hulle geplant, skaars is hulle gesaai, skaars het hulle wortel geskiet, of hy blaas sy asem oor hulle, en hulle verdor. Die stormwind vat hulle weg so stoppels. Met wie kan julle my dan vergelyk? Wie is soos ek, vra die Heilige? Kyk op na die hemel, wie het die sterre geskep? Hy wat die hemelse leer laat uittrek in hulle volle getal. Dit is hy wat hulle elkeen gemaak het. Met sy groot krag, sy groot mag, sorg hy dat geen een van hulle ontbreek nie. Waarom sê jy dan Jakob, waarom kla jy Israel? Die Here sien nie raak wat van my word nie. My reg gaan by my God verby. Weet jy dan nie, het jy nog nie gehoor nie, die Here is die ewige God, skepper van die hele aarde. Hy word nie moeg nie, hy raak nie afgemat nie, en sy insig
is ondeurgrondelijk. Hij geeft die vermoeides kracht. Hij versterkt die wat niet meer kan nie. Zelfs jong mannen wordt moeg en raak afgemat. Zelfs mannen in hulle vleer struikel en val. Maar die wat op die Here vertrouw, krijgt nieuwe kracht. Hulle vlieg met arendsvlerke. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle loop en raak nie afgemat nie. Dit is een mooie woorde, denk ik, wat vooral van my uitstaan, is Godse heerlijkheid, wat ten spijte van die agenda van die wereld, ten spijte van jou op of af, gaan Godse agenda steeds aan. Sy plan wordt steeds deurgevoer, want hy heers. Hy was van die begin af daar tot aan die einde, en dit is voor ons, denk ik, so groot troos om te weten dat ons hoef nie elke dag, alles wat ons doen, bepaal nie ons destiny nie. Dit bepaal nie waarheen ons op pad is en wat gaan van ons word en niks van die dinge nie. Want ons kan vasthou aan God en omdat ons sy kind is, gaan hy vir ewig en altyd sy plan deur ons laat geskied. En ek dink juist in die tye wanneer ons moeg is, miskien moeg vir beklei, moeg vir die battle waarin jy jouself bevind, moeg vir die beloftes wat daar kan jou gemaak word en wat net nie uitspeel en uitwerk nie. Of jy is moeg vir homeschooling, of jy is moeg vir kos maak, moeg vir 'n vrou wees, moeg vir 'n ma wees. Net moeg, fysies moeg, omdat jy vir jouself die hele tyd doelwitte stel en jy kom dalk nie daarby uit nie. En net moeg vir teleerstelling. Al hierdie dinge kom die Here vir ons sê, dat hy geef ons arendsvlerke. Hy hou ons arms op, soos wat hy Moses se arms opgehou het. En net as jy partykeer dink, nou kan ek nie meer nie, dan is jy eintlik millimeters weg van die oorwinning, van die wenstreep, van die einde van jou teleurstelling of van jou situasie waarin jy is. En Jesaja 40 kom sê vir my, byt nog net so bietjie vas, hou nog net so bietjie verder vas, want daar kom vir jou uitkoms, en ek gaan dit beter maak. En net hierdie woorde alleen geef vir my moed om môreoggend op te staan, en my tekkies aan te trek en te gaan draf as dit die ding is waarvoor ek te moeg is. Of om met vrede een gesprek aan te pak, of een verhouding aan te pak. So ek hoop dat jy ook gaan weet, dat die Here jou bemoedig, dat hy vir jou wat uitgesak en afgemat voel, ook nieuwe kracht gee, en moed gee, in die woorde van Jesaja 40. As daar enige iets was waar jy wil hê, ons vir jou moet bid, asseblief stuur jou gebedsversoeke, en ons hanteer het anoniem, en ons wil regtig saam, impact maak in die omgeving waar ons is en vir jou ook bemoedig. En so jy kan ons sien, dis hoe een gebedsgeleentheid lyk. Jy hoef nie bang te wees om volgende keer te join nie. Ons luister sommer net 'n lied saam en ons lees 'n teks en dan stel ons dit oop vir iemand wat graag wil bid. En as niemand wil bid nie, dan luister ons net en wag net op die Here saam. So kom ons sluit net sommer ons oë vanaand en dan bid ek vir jou daar waar jy jouself op hierdie oomblik bevind. Lieve Here, ek dra sommer vanaand elke liewe vrou op wat in u teenwoordigheid hier vanaand is, wat moeg voel, moeg versukkel en nie die antwoorde hê nie en sommer net doelloos voel en nie weet wat is u plan met ons nie. Here, dankie dat ons kan weet, u is groot en u is goed en ons kan regtig aan u groot plan vashou en weet wat die antwoord en die einde van hierdie verhaal is, en dat het 'n wonderlike goeie einde het, ook vir my, en ook vir jou, en ook vir elke vrou en elke man wat daar buite is, weet ons, dat as ons aan u woord vashou, u gaan dit goed laat eindig. Here, ons kom dra vanaand sommer die land op, wat daar waar Walvis Baai weer in lockdown is, en waar daai mense dalk benoud is, en onrustig is oor die toekoms, en hoe hulle elke dag se routine nou lyk. Wil jy ook by hulle wees, en ons wil terselfdertyd vir jy dankie sê, vir die vryheid wat ons kan ervaar, en dat jy ons land so goed bewaar tot op hede, dat dit nie ernstige gevalle is nie, en dat ons regtig kalmte in ons land kan hê, en dat jy dit sal laat heers, dat jy hierdie virus reg oor die wêreld ook beheer sal vat, en dat jy veral met ons land se ekonomie sal gaan, met mense wat onseker is oor finansies en oor hulle werke, dat u ons sal vashou, sodat ons die waar deur die drif kan trek in tye soos hierdie. Ek bid sommer vir al ons mans, ons mansvriende, ons boeties, ons seuns,
ons neefies, ons paas, en ons draal hulle allemaal vanavond aan u op, Here. Hulle wat betek hier soveel meer dinge op hulle tafel het wat hulle moet hanteer, en wat nie altyd die vrymoedigheid het om hulp te vragen, nie, of wat nie weet die wysheid het en die insig het om een krisis te hanteer, nie, Here. Dat u vanavond ook vir hulle sal help. Hulle wat die hoof van een huishouding is, hulle wat, wat die hoof van een werk en van een van een maatskapie is, dat u by hulle sal wees en dat u vir hulle arendsvlerke sal gee om dit wat hulle moet hanteer op een goddelike manier te kan hanteer. En ons weet dat u by elkeen van hulle is en dat u vir ons ook gebruik om 'n ondersteunende rol in hulle lewens te wees en om vir hulle ook 'n ander kant te wys van hoe om die Here te dien en hoe om by die Here te wees en te wag op die Here se antwoorde in ons lewe. Ek dra al die dinge vanaand aan u op, Here, want ek weet u is liefdevol en u is genadig en u sorg vir elkeen van ons. Ons vra dit nie omdat ons het verdien, Here, maar alleen uit die groot genade. Amen. Mag julle wonderlike aand hê en ek hoop regtig dat julle join volgende keer sodat sodat ons nie alleen hoef te bid nie, want daar's regtig krag in saam bid en oor dieselfde dinge aan die Here opdra. En ek hoop dat julle wonderlike aand het. Bye bye. I thought